Onse Vader, vandag staan ek met almal wat nou saam met my bid of luister voor U. Vandag, Here, is die dag en die tyd om dankie te sê. Ons vra altyd so maklik, Vader, maar so baie keer versuim ons om net dankie te sê. Dankie dat U ons onvoorwaardelik liefhet, Here, met al ons foute en al ons tekortkominge. Dankie vir U geduld met ons deur dik en dun. Ja, Vader, U is altyd daar om na ons te luister wanneer ons vir ons kinders en ons geliefdes pleit. Dan verseker U ons altyd dat U ons gehoor het en dat U hulle naby U vashou. Here Jesus, dankie dat U ons altyd veilig laat voel, sodat ons in U beskerming vir hulle kan rus. Dankie dat U ons krag in hierdie lewe is en dankie dat U ons sonde vergewe het, sodat ons altyd by U mag bly as U eie kinders. U is ons God en ons Vader, Here, ons verlosser en geneeser, en ek weet ons almal is U kosbare kinders. Dankie, Vader, in die kosbare naam van Jesus Christus, ons verlosser. Ons kom om U te loof. Ons kom om U te eer. Ons kom om U te dank. Ons bid soos U ons leer.